Okay, ons is vandag hier by Blitz Fokus. Ons het 'n baie spesiale gas. Ons het vir die hoofsanger van Spoegwolf, Dani de Tooy, om bietjie met ons te kom gesels oor Warmer voor die Tuimeldroër, wat hulle eerste digbundel is, en dan 'n paar van hulle songs. Hi Dani, hoe gaan dit met Hallo, jou? hallo, hallo. Dit gaan so lekker en hoe gaan dit daar by julle? Dit gaan goed. Ons is baie opgewonde om jou hier te hê. Baie dankie, dit is 'n groot eer. Okay, so ons gaan begin deur bietjie met jou te gesels oor Warmer voor die Tuimeldroër, wat ek weet jou eerste digbundel was. Ja, dit is die eerste een wat ooit gepublish is en ja, van daai gedigte is regtig dekades oud. En goed wat ek selfs as in kinderjare geskryf het. Maar ja, ek's baie dankbaar dat hy nog steeds hier rond is maak.